Geliefdes, ons toetrede gesang tot die erediens vanoggend kom uit gesang 253 strofes 1. Gesang 253 strofes 1. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here. Genade en vrede vir u van hom wat is, wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Gemeente, ons sing tot lof van die Here en dan daaruit gesang 492 strofes 1 en 2. Broers en susters, die wet leer een mens wat sonde is. Kom ons toets ons lewens aan die wet van die Here en vergewis onsself opnuut van hoe skuldig ons teenoor almal staan en teenoor God. Luister na die wet volgens Deuteronomium 5. Die Here het gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam.
Je mag die naam van die Heere jou God niet misbruiken. Nie, want die Heere zal die een wat zijn naam misbruik niet ongestraft laat blij nie. Je moet die Sabbatdag so deurbring dat je dit heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het. 6 dagen moet je werken en alles doen wat je moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag je geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrouw wat voor jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling bij jou nie, zodat jou werksmense kan rus, soos jy. Je moet daaraan denken dat jij in Egypte een slaaf was, en dat Heere jou God jou door sy groot kracht en met machtige daden daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy lang lewe hê, en sal het goed gaan met jou in die land waar die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie, jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slaafvin, sy bees of donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan skuldig teenoor God en ons medemens. Laat ons ons skuld bely, kom ons sing nou saam uit Psalm 130 strofes 1, dit is die Tosjes beruiming agter in die liedboek. Broers en susters, nadat ons ons skuld voor God in ons lied bely het, verseker God se woord ons van sy genade. In Efesiërs 2 vers 8 staan daar: "Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God." Dit dring ons tot geloofsbelydenis. Kom ons bely nou ons geloof soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Nou dat ons ons geloof bely het, laat ons die Here eer met 'n lofsang. Kom ons sing saam uit Gesang 597, strofes 5. Thank you.
Ek wil vra dat die voornemende die Hakens asseblief na vore sal kom. Gemeente van ons Here Jesus Christus, God gebruik mense om sy werk in die kerk en in die wêreld te doen. Daarvoor rus die Heilige Gees gelowiges met gawes vir hulle dienswerk toe. God roep ook sekere mense om besondere dienswerk te verrig. Die Bybel getuig dat hierdie dienswerk van vroeg af in die kerk bestaan het. Hierdie bedieninge het onder andere gestalte gekry in die verkondiging, die gee van leiding en versorging. Dit het ontwikkel tot die ampte soos ons dit vandag ken, namelijk die ampt van predikant, ouderling en dan ook die haken. Om hulle ambtswerk te verrig, behoort ouderlinge en die hakens die woord van God ywerig te bestudeer, eredienste getrou by te woon en in toewyding aan God te lewe. Wat die ambtswerk van die hakens behels, uit dankbaarheid vir die liefde en genade van God in Jesus Christus, reik ons uit na mense. Die hakens moet die gawe hê om nood in die gemeente en gemeenskap raak te sien. Hulle behoort ook middele te vind om hulp te verleen en die gemeente aan te moedig om mekaar en ander sy laste te dra. Hierdie versorging gaan altyd gepaard met die verkondiging van die evangelie van liefde en hoop. So word God se barmhartigheid in die wêreld sigbaar. Geliefdes, God het julle deur sy gemeente geroep om hierdie dienswerk wat aan julle voorgehou is te verrig. Voordat julle as die hakens bevestig kan word, moet julle eerlik op die volgende vraag antwoord. Glo julle dat God julle deur die gemeente tot hierdie dienswerk geroep het? Glo julle dat die evangelie alles wat vir ons verlossing nodig is bekend maak, soos ook bely in ons belydenis, en beloof julle om hierdie werk getrou en met toewyding te verrig en om deurlopend daaroor verantwoording te doen? Wat is hier op jou antwoord, Jayden? Kirsten? Santonai? Daniel? Mag die almagtige God julle sy genade gee dat julle in hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam mag wees. Ouderlinge en die hakens, verrig julle dienswerk nederig met geduld en liefde, toegewyd en afhanklik van God. Bid voortdurend dat God julle deur sy gees vir julle dienswerk sal toerus, lei en ook bystaan. Gemeente, ontvang, respekteer en ondersteun hierdie broer en susters as dienaars van God. Voorsien hulle met die nodige middele om hulle dienswerk te verrig. Deur dit te doen, sal ons in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe, die Heer en Hoof van sy kerk. Uit ons eie het ons nie die vermoë om dit te doen nie. Laat ons, terwyl die so sit, ons in gebed ook saam verenig voor God. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie dat ons mag glo dat U self mense roep om in U diens te staan. Dankie vir die mense wat U ook geroep het om ook in hierdie gemeente diensbaar te wees. God, ons bid dat U altyd ons ouderlinge en die hakens die gawes vir hulle dienswerk sal gee. Versterk hulle geloof, vervul hulle met U liefde, skenk hulle wysheid, besiel hulle met die moed van oortuiging, gee hulle onderskeidingsvermoë en maak hulle mededeelsaam. Here, gebruik hulle liefdevolle leiding, versorging en diens, sodat ons in toewyding aan U sal lewe.
Gee dat ons als gemeente mekaar sal lief hê en sal dra. Ons dankie Heer, en die besonder ook vir hierdie vier jong mense wat ook bereid is om diensbaar te wees in u koninkryk. Vader, as ons ook nou u woord gaan oopmaak en daaruit gaan saam lees, bid ons ook dat u deur die werk van u Gees ook u woord vir ons sal ontsluit, dat u woord ons ook sal rig in ons diensbaar wees in u koninkryk. Vader, maar ons pleit ook, wees ons genadig en vergeef ons ook ons sondes. Vader, ons bid dit in die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons gaan die seënbede nou saam sing uit Gesang 268 vir die nuutverkose diakens. Die Here se woord oop. En ons gaan saam lees uit die laaste boek in die Nuwe Testament, die baie bekende boek Openbaring. Ja, jy weet dat die boek Openbaring 'n baie moeilike boek is. In 'n sekere sin dalk 'n baie ongemaklike boek is. Want daar is uiteenlopende sienings en standpunte aangaande hierdie boek. Ja, daar is mense wat die boek Openbaring sien as 'n almanak vir toekomsgebeurtenisse. In hierdie tyd waarin ons leef, lees ons ook dat daar ook weer heel wat menings en sienings en voorspellings is vanuit die boek Openbaring. Daar is natuurlik ook 'n ander gedagte en 'n ander siening wanneer ons sou besig raak met hierdie boek. Dit is ook in lyn met die gees van 'n kerkvader soos ou Calvin, wat gesê het dat 'n mens eintlik die skrif moet uitlê met die skrif. Dat mens juist ook 'n boek soos die boek Openbaring ook moet plaas binne die breë raamwerk van die Bybel. Wanneer 'n mens dit doen, is dit nogal interessant om te sien dat daar 'n baie noue verband is tussen die boek Openbaring en die verlede. En in die besonder 'n verband met die Ou Testament, met die wet en die profete. Die boek Openbaring roep eintlik ons as gelowiges op om te volhard in geloof. En as ons volhard, sal die oorwinning vir ons seker wees. Die skrywer van hierdie boek was natuurlik Johannes. Nou, daar was baie menings watter Johannes dit werklik was. Die mees algemene en gewildse beskouing is dat dit Johannes die geliefde disipel was. Jy sal ook onthou dat ons ook verlede naweek by die twee geleenthede ook gekyk het na die evangelie volgens Johannes. Oorlewering wil het ook so leer dat Johannes in die weste van Klein-Asië gaan werk het en dat hy daar 'n besonderse leiersfiguur was wat die evangelie daar gevestig het en dat sy basis Efese was. Maar in die tweede helfte van die eerste eeu het daar groot veranderings plaasgevind in die Romeinse Ryk. Daar kom 'n nuwe keiser met die naam van Nero
En ons ken ook die geschiedenis en die hartseer rondom Nero baie goed. Sodoende word Johannes dan ook verban naar die eiland Patmos. En ons lees hier in vers 10 van hoofdstuk 1 dat hij op die dag van die Here gesit het, met andere woorden, een zondag. En hij het so vanaf Patmos so oor die see gekyk in die richting van Efese. En Johannes was een bekommerde man. Wat zou die toekomst inhou? Wat zou word van die gemeente? Wat zou word van die evangelie? Wat zou word van zijn levenswerk? Zou die kerk die aanslag van hier die wereld kon oorleef? Geliefdes, ons sit ook vandaag en ons staar die toekomst in. En elke van ons wonder ook maar wat die toekomst voor ons gaan inhou, ook ten opzichte van die kerk. Ons weet dat die kerk deur die wereld heen deur een baie moeilijke tijd is. Voor baie lang was eredienste ingeperk. En so wonder mens en gisse mens oor die toekomst. Gaan alles weer terugkeer naar normaal? Ons hoor reeds nou van talle gemeentes wat dalk gaan toemaak. Kerkgebouwen wat verkoop gaan worden oor die wereld heen. Ja, ons raak bang en ons raak onrustig en daarom deel ons ook die skrywer van hierdie boek sy bekommernis. En is juist met hierdie bekommernis oor die toekomst, oor ons eie levens en oor kerkwees, dat ons nou saam lees hier uit hoofstuk 1, daar vanaf vers 1 tot en met vers 6. Wat hier volg is deur Jezus Christus geopenbaar. God het die openbaring oor wat binnenkort moet gebeur vir hom gegee om aan sy dienaars bekend te maak. Jezus het toe sy engel gestuur om sy dienaar Johannes dit alles te laat sien. Johannes is die getuie van wat God gesê en wat Jezus Christus bevestig het. Hy het getuig van alles wat hy gesien het. Geseend is die een wat die woorde van hierdie profesie lees en die mense wat het hoor en wat ter harte neem wat daar in geskrywe staan. Want die eindtyd is nabij. Van Johannes aan die sewe gemeentes in die provincie Asië, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jezus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos, en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God sy Vader. Aan hom behoor die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Geseend is die een wat die woorde van hierdie profesie lees en die mense wat dit hoor en wat dit ter harte neem. Geliefdes, ons tekstvers vir vanoggend se prediking is die baie bekende woorde wat ons telke male al hier in die eredienst gehoor het. Die tweede gedeelte daar vanaf vers 4. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jezus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat in die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Geliefdes, oor die afgelope paar jaar
Ek al baie kere die vraag by lidmate gekry met huisbesoek, oor wat hierdie woorde beteken, en dan in die besonder, hierdie sewe geeste voor die troon van God. Om hierdie woorde te verstaan, broer en sister, moet ons ook weer die groter geheelbeeld verstaan van die boek Openbaring. Soos ons reeds gesê het, bevind Johannes hom daar op Patmos en lees ons dat God aan hom 'n openbaring maak. Maar hierdie woordjie openbaring het ook maar 'n bepaalde probleem. Die oopmaak aan die een kant, die bekendmaking aan die een kant, maar dan ook die verborgenheid aan die ander kant. Kom ons noem het maar die wegsteek. Dis soos 'n blik wat oopgemaak het, waarby ons kan inkyk, maar daar die blik kan ons nie heeltemal uitpak en 100% ondersoek nie. Dis eintlik so 'n blik, 'n oomblik, 'n kykie op die toekoms. Daarom ook, dat daar soveel verskillende menings en sienings en interpretasies is, en ook verskillende eksegetiese metodes rondom hierdie boek. Maar ons fokus vanmôre op hierdie aanhef. Die voorwoord tot hierdie brief lees ons, soos ons reeds ook gesê het, dat het God was wat homself bekend gemaak het in sy Seun Jesus Christus, maar dat het dan ook so deur 'n engel oorgedra word aan Johannes. En Johannes se opdrag was om hierdie visioene, hierdie beelde, simbole, dan ook neer te skryf. En in die boek Openbaring is daar 'n hele paar van hierdie beelde. Ons weet dat die lam verwys na Jesus Christus, die bruidegom verwys na Jesus Christus. So verwys die bruid ook na ons as sy kerk, die gelowiges, en aan die groot maaltyd aan die einde, wat ook 'n simbool sal wees dan van die groot oorwinning wat ook vir die gelowiges wag. En dan weet ons, is daar 'n hele klomp beeldspraak en beelde wat gebruik word om dan die Satan en die bose en die duistere magte mee uit te beeld. Hoe 'n brief ook gewerk het in die ou antieke wêreld is, dat 'n persoon in die begin sy naam altyd gestel het, en so lees ons dit dan ook vanmôre hier van Johannes. En dan aan die geadresseerde, hierdie sewe gemeentes in Asië. En dan het daar altyd dan hierdie seëngroet gevolg. Hierdie seëngroet waaroor baie mense al oor die jare in hierdie gemeente dan ook gewonder het. Hy wat is, wat was en wat kom. Geliefdes, jy sal dalk vanmôre hoor en dit ook aanvoel, dat hierdie bekende woorde, sien jy nie dat aanleiding van die fotum wat ons altyd aanhoor en die seëngroet hier in die erediens nie, maar vanuit die Ou Testament, jy sal onthou dat ek vroeër vanmôre die opmerking gemaak het, dat as ons die boek Openbaring dalk 'n bietjie beter wil verstaan, ons 'n bietjie ons oë moet gaan plaas op die Ou Testament. En ons lees daar van God se ontmoeting met Moses. En ons lees ook daar waar die Here is, daarvan uit die brandende braambos, waar die Here vir hom sê, ek is wat ek is. Ek was van ewigheid tot ewigheid God en ek sal altyd daar wees. Die een wat is, wat was en wat kom. Daardie belofte wat alreeds daar ook geproklameer was aan Moses. En daardie belofte wat deur die profeet in die Ou Testament ook voortdurend na vore gebring het. Daardie belofte wat natuurlik dan ook in vervulling gegaan het in Jesus Christus. Toe hy inderdaad na hierdie wêreld gekom het. Maar dan, geliefdes, die sewe geeste voor sy troon. Ons weet, soos ons ook reeds gesê het, dat getalle ook 'n baie belangrike rol speel in die boek Openbaring. Maar nie net in die boek Openbaring nie, ons lees ook van getalle
in die Bijbel, maar ook in die Oud Testament, en die getal 7 was altijd gezien als die volmaakte getal. Ook gezien als die volheid, en daarom wordt 7 baie keer in verband gebring met God, die volheid, die volkomendheid van God. In andere woorden, hier die 7 geesten verwijs naar die volheid van Godse geest. Maar daar was ook een ander betekenis, waar die eerste hoorders van hierdie aanhef baie goed verstaan het. Daar wordt gesê, daar in die ou Romeinse Rijk, ongeveer 6 miljoen Jode was, of nasate van die Israëlieten, als ons het so sou wou noem, of anders gesê, mense wat die Joodse geloof aangehang het. En hier die mense wat die Joodse geloof aangehang het, wat in die synagoges was, was natuurlijk ook baie goed geonderlê in die Oud Testament, en vooral in die profeteboeken en die wetboeken van Mooses, soos hulle dit verstaan het. En daarom het hulle ook baie goed geweet, wat een besonderse rol die tabernakel of die tent van ontmoeting, soos ons het ken, en dan later die tempel ook beteken het vir mense. Dit was een centrale focuspunt in die Oud Testament, ons het ook al by vorige geleenthede ook al daarna verwijs in die prediking, dat die tempel een baie grote rol in die Oud Testament speel, as wat ons baie kere dink. En ons weet, dat die tempel ook uit 3 dele bestaan het. Die allerheiligste deel, waar dan ook die verbondsark gestaan het. Ek weet, die kan julle van die prentjie opzet, dat u dit ook visueel ook kan sien. Dit was die verbondsark geweest, was so'n gouden kus geweest, en binnen daar die gouden kus was natuurlijk dan ook daar die tablette of klippe geweest waarop die wet was, daar die wet waarin destijds vir Mooses gegees. Daar was ook interessant, een bakkie geweest met manna, en hulle sê ook die staf van Aaron. En dan op hierdie deksel was daar hierdie 2 engele of gerub, soos het bekend gestaan het met die vlerke, wat daar oor moes wacht staan. Maar daar die verbondsark was ook gezien als die troon van God. En dan het die mens die heilige deel gekry. En in hierdie heilige deel, daar is ook een prentjie daarvan, was daar dan hierdie, kom ons noem het hierdie, kershouers of kersarms geweest, baie bekende kandelaar van die 7. Wat juist dan ook gedui het, op die licht wat brand en wat skyn, dag en nacht was daar kersen wat gebrand het, maar dan het ook gedui op die gees van God, die volheid van Godse gees. En dan was dan natuurlijk die voorhof, waar daar dan offers gebring is, brandoffers, namens die volk, vir hulle sondes. Daar is ook een prentjie van hoe die tempel ook min of meer gelijk het. Daar kan u dit dan nou ook sien met die verbondsark in die allerheiligste en dan daar die kershouer met die 7 arms en dan natuurlijk die voorhof wat daar was wat daar geoffer is. Met ander woord, as ons hier die lees van die 7 geeste voor sy troon, dan dui dit op die volheid van God se gees. En soos ons reeds gesê, daar die eerste Joodse gelowiges wat Christene geword het, baie van die Christene wat tot bekering gekom het, was voorheen die Jode gewees, het hier die beeld baie goed verstaan. En dan gaan Johannes verder, soos die Here dit ook aan hom openbaar, in hierdie aanhef, en hy verwijs na Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die heerser oor die konings van die aarde. Broers en sisters, ons lees dit op talle plekke in die Here se woord, waar die Here Jesus se naam vir ons baie duidelik omskryf word. En daar is verskillende formules wat gebruik word, maar een van die gewildste of bekendste of algemeenste terminologie of titels wat gegee word, is Jesus Christus.
Met andere woorden, Jezus wordt omschrijf in termen van Christus. Waarom is het voor ons belangrijk? Ook in hierdie tijd waarin ons leef. Ons hoor so baie keer, waar mense verwijs na liewe Jesus. En ek weet waar dit vandaan kom, broers en sisters, kom uit ons kinderjare uit, en as 'n ouer dit vir sy of haar kinders leer, dan word dit met die regte bedoelings ook gedoen. Maar weet jy, broers en sisters, ons lees nie in die Bybel van liewe Jesus nie. Daar bestaan nie iemand soos 'n liewe Jesus nie. Trouwens, wanneer mense die woorde liewe Jesus gebruik, want het word baie keer so deel van mense se mondering, dan moet mense dit eintlik gaan verduidelik in terme van, laat hierdie liewe Jesus is amper so 'n geluksbringer, wat ek met my saamdra, eintlik so 'n beeldjie, wat sekere gelowe by hulle het, in hulle wonings of in hulle motors. Liewe Jesus moet my help ten alle koste. Liewe Jesus moet sorg dat het met my goed gaan. Liewe Jesus moet sien dat my teenstanders ten gronde gaan. So gelukbringer, so dienaar van my. Geliefdes, ons moet het vanmorgen toch asseblief uit ons systeem uit kry, en ons moet ons kinders ook nie dit leer van die liewe Jesus nie, want daar is nie so iemand nie. Dit is 'n uitvindsel, wat eintlik 'n afgod is. Dit is eintlik 'n belediging en 'n verskraling van Jesus Christus. Want Jesus is die Seun van die lewende God, die verwagte Messias. En waarom gebruik, waarom stel God hom bekend as Jesus Christus, die gesalfde? Christus beteken gesalfde en hy is die gesalfde priester, profeet en koning. Daarom is hier die verwysing vir ons so belangrik en ook so aktueel ook in die tyd waarin ons leef. Watter Jesus dien ons? Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, anders bekend ook as die middelaar. Jesus Christus wat vir ons instaan, Jesus Christus wat getuig van die waarheid wat in ons daar ook al so verskraal geraak het. Wat is nog waarheid? Mense leef baie kere, dat Christus, of Jesus, of eintlik die liewe Jesus gedagte, eintlik maar ons interpretasie en ons belewenis van die werklikheid eintlik voor God moet gaan bevestig, en moet gaan mooi stel. Ons verstaan dit baie keer verkeerd, broer en sister. Dat Heere Jesus Christus het vir my so lief, dat hy vir my voor God sal opkom. Ja, maar so ver dit strek ten opsigte van die waarheid. Christus weet wat in ons lewens gebeur. Hy weet wat die waarheid is. Kyk, ons is baie goed om die waarheid te verdraai en dit te herinterpreteer en dit in 'n bepaalde context te gaan plaas, dat ons naderhand so gemakkelijk is met my weergawe, en dan leef ons ook volgens die weergawe. Jesus Christus is die geloofwaardige getuie. Hy is 'n God van waarheid, en dis waarvoor hy ook instaan, daar die waarheid. Hy is nie 'n God van die leuen nie. Ons sien daar die gedagte baie sterk by die sondeval, waar die Satan juist die mens probeer ooreed het met die leuen, maar waar God inderdaad dan ook optree en instaan vir die waarheid. Soos ons reeds gesê het, leef ons in 'n wêreld waar die leuen dagliks verkondig word. Fopnuus is ons nou deesdae die mooi woord. Dis eintlik leuens. En dan word al verder ook gepraat rondom Jesus Christus as die heerser oor die konings van die aarde. Hier word Jesus Christus se heerskappy weer eens bevestig. Ons moet onthou dat Johannes en die kerk in daardie tyd die gelowiges gebuk gegaan het onder keiser Nero. Dat het met hulle geweldig swaar en moeilik gegaan het.
Hulle oog was gevestig op die leiers van die wereld. Wat gaan volgende gebeur? Wat gaan hulle volgende besluit? Wat gaan hulle volgende doen? Want ons weet dat Nero en sy trawante was baie besig. Besig teenoor die kerk, besig om die kerk te vervolg, besig om die kerk stil te maak. Nou sê God deur Johannes, maar onthou my seun is die heerser oor die konings van die aarde. Hy is in beheer. Daar sal aan hom verantwoording gedoen word. En dit geliefdes is vir ons nog net so belangrik, ook in die tyd waarin ons leef, want elke dag hou ons die koerant en die televisie en die media dop, om te probeer uitvind, wat is dit wat die wereldleiers en ons eie leiers besluit het? Hoe raak hulle besluite ons? Wat hou dit vir ons in vir die toekomst? Maar ons moet nooit vergeet, dat ons het 'n koning, ons het 'n leier, ons het 'n heerser, wat in beheer is, al lyk dit en voel dit vir ons soms, of dit nie die geval is nie. In hierdie aanhef gaan dit nog verder, want hy het ons sy koninkryk gemaak. Deur dat hy vir ons aan die kruis gesterf het, wat ons ook verlede week ook herdenk het, met Goeie Vrydag en Opstanding Sondag. Maar dit wat daar gebeur het, broer en sister, het ook 'n implikasie op ons as mens. En dan lees ons hierdie vreemde woorde, hy het ons priesters van God gemaak. Hoe moet ons dit verstaan? Ons weet wat die werk van 'n priester was in die Ou Testament. Ons het in 'n sekere sin reeds daarna verwys. Dit was om offers te bring namens die volk vir hulle sondes. Maar hulle primêre werk was om diens te verrig, om diensbaar te wees, om in diens te staan ook van God. Om toe te sien dat die nodige eer en respek en toewyding gebring sou word tot God. Dis juist in Here Jesus se tyd en lewe wat ons sien waar hierdie hele priesterdom, hierdie priesterskap eintlik verword het in een of ander maghebsugtige politieke bedeling. Daarom ook hierdie konflik en stryd tussen die Here Jesus Christus en die priesters van sy tyd. As ons hier lees dat ons priesters is van God, dan beteken dit dat ons opgeroep word om diensbaar te wees, en dit sluit so mooi aan ook by vanoggend, waar ons ook nuwe diakens bevestig het. Jong mense, ons sê so baie kere, dat die jong mense is die toekoms. En daarom is dit so kosbaar, so besonder, as jong mense hulle self bereid verklaar, om in die gees van ons teks vanmôre, priesters te wees van God, diensbaar te wees in sy koninkryk, om deur God gebruik te word. Maar broers en susters, nie net die diakens, nie net hierdie vier jong mense nie, nie net die diakens wat reeds diensbaar is en die ouderlinge nie, maar elkeen van ons wat vanmôre hier sit. Daarom wat Martin Luther ook gepraat het, van die priesterskap van die gelowige. Hy het natuurlik gaan inkleer uit die agtergrond waaruit hy gekom het, waar die ambte in daardie kerk geweldig belangrik was, waar sekere mense hulle self belangriker geag het as ander. Dit was Martin Luther wat dit weer in die regte konteks kon plaas het, dat elkeen van ons moet diensbaar wees, elkeen van ons te bepaalde gawe ontvang, waarmee die Here ons toegerus het. En in hierdie aanhef, hierdie, kom ons noem het nou maar, inleiding voor die inleiding tot hierdie openbaring briefboek, spreek God eintlik hier tot Johannes, maar deur Johannes tot elkeen van ons, 'n boodskap van troos en 'n boodskap van hoop. Want ons sit ook maar baie kere soos 'n Johannes op ons eie eilandjie. En ons kyk die toekoms in en ons raak moedeloos en bekommerd. Wat gaan word? En elkeen van u wat vanmôre sit
het maar u unieke omstandighede en u unieke bekommernisse, wat het ook al mag wees, of het fysisch, geestelijk of financieel of wat ook al mag wees. Maar hoor hier die woorden vanmorgen. Dat die God wat tot ons spreekt, die God wat met ons bezig is, is in eerste plek een betrouwbare God. Hij wat is, wat was en wat komt. Hij wat zelfs in die gedeelte, nou ek is die Alfa en die Omega. Ons dien daar die God. Maar ook die God wat om geopenbaar het in sy Seun Jesus Christus, wat oor ons levens heers, maar ook hier sy Gees, die volheid van sy Gees, die volheid van die Heilige Gees, wat elke dag in ons levens werkzaam is. Nie een halve Gees nie, nie een halve God nie, nie een God wat nie tyd het vir ons nie, nie een God wat ons nie kan help nie, nie een God wat nie die 21ste eeuw verstaan met sy unieke uitdagings nie. Nee, die levende God. En daarom geliefde, kan ons diensbaar wees. Anders gesê, kan ons kerk wees, kan ons gelowig wees, moet ons gelowig wees, moet ons volhard. Want die hartklop van die evangelie is juist dit, dat die wie volhard in die geloof, sal ook die vrugte pluk van die oorwinning. Die oorwinning waarvan ons ook lees in die boek Openbaring. Geliefdes, dis nie net hierdie vier jong mense wat diensbaar moet wees nie, maar is ons elkeen. Want ons dien een lewende God, een God van trou, een God wat ons lei deur die volheid van sy Gees, een God wat sy genade aan ons openbaar het deur die werk van sy Seun Jesus Christus. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ja, ons is soos Johannes op die eiland Patmos. En daar gebeur baie dinge in ons levens, dinge wat achter ons lê, dinge waaroor ons nie altyd beheer het of beheer gehad het nie. En ons voel baie kere soos slagoffers. Ja, kyk ons na die lewe van Johannes, dan weet ons dat hy baie lyding fysies en geestelik ervaar het. Daarom deel ons ook sy bekommernis. Maar dan, Here, maak u ook aan ons bekend, soos u ook aan Johannes destyds bekend gemaak het, dat ons dien die drie enige God, die God wat liefdevol en betrouwbaar is, wat van altyd af daar is en sal wees, maar een God wat in beheer is deur sy Seun wat vir ons in ons plek gesterf het, maar wat vir ons die dood oorwin het, wat die mag van die bose vernietig het, maar ook een God wat hom openbaar in sy Gees, deur sy Gees wat elke dag in ons levens werkzaam is, in die totale volheid daarvan. Dankie daarvoor, Here. Hierdie wete roep ons op tot diensbaarheid. Vader, ons is eerlik. Ons is nie altyd diensbaar nie. Ons is maar baie kere dwars, moedswillig. Ons volg maar baie kere ons eie kop, ons neem ons eie besluite, en ons maak mekaar ook maar baie kere seer in die proces ook minag ons u. En so bid ons, Here, dat u ons genadig sal wees, dat u ons sal vergeef en ons juis sal lei deur die volheid van die Gees en ook so vanuit u woord, u openbaring. Vader, ons dink ook vanmôre aan ons medebroers en susters wat swaar kry. Ons dink aan hulle wat in hospitale is, hulle wat bedlêend is, hulle wat die dood ook moet verwerk van geliefdes wat ons vooruit gegaan het.
hulle wat bekommerd is oor hulle werksomstandighede, hulle wat nie weet wat die dag van môre inhou nie. Vader, ons bid, bring kalmte, bring rustigheid, bring juist daar die genade en vrede waarvan ons gelees het. Maar boal, Here, skenk aan ons daar die geloof dat ons weer sal bely, ons bied, ons aanbid, die lewende drie-enige God. Vader, lei ook hier die gemeente van U, lei ons ook in ons pogings, Heer, hoe gebrekkig dit ook soms is, wees ons genadig, en mag ons ook een ligdraer wees, ook in hierdie deel van U Koninkryk. Vader, dit bid ons, in die naam van ons Heer, Jesus Christus. Amen. Gemeente, ons sluit vanmorgen af, hier saam te sing uit gesang 590, en ons sing daar saam strofes 1 en strofes 2, waarna u bly staan vir die uitspreek van die seun, en dan sing ons saam uit gesang 286. Gesang 590, strofes 1 en strofes 2. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.